Almal gereed, kom ons val weg en ons praat vandag oor die krag om te verander. En ek dink dadelik het 'n mens so 'n stukkie weerstand, want verandering het bring altyd weerstand. Wat wil ons nou weer verander? Wat wil ons nou weer anders doen? Ons is nou net begin gewoond raak aan iets en nou praat ons alweer van verandering. So die enigste sekerheid wat ons het van verandering is dat alles sal verander. Ook jy en ek, soos ons vandag hier sit, is besig om te verander, of ons nou wil verander of nie wil verander nie. Ek en jy word elke dag 'n bietjie ouer. Gaan kyk maar 'n bietjie foto's van 5 jaar gelede, hoe het jy gelyk? 10 jaar gelede en 20 jaar gelede, en die van julle wat baie gelukkig is, hoe het jy 80 jaar gelede gelyk, waar jy nou besig is om nader na 90 toe te staan? Verandering is 'n woord wat 'n mens baie keer ongemaklik maak, en toch is dit so deel van ons elkeen se lewe, en vandag wil ek baie spesifiek dan praat in 'n positiewe konteks vir verandering, want hier op dag 71 van 2023, ja, ons 71 dae vir die jaar al geleef, kan ek nie anders as om te wonder hoeveel van julle het hier in 2023 begin met hierdie indringende behoefte en begeerte om iets in jou lewe te verander. Party van ons het dit nuwejaars voorneme genoem. Ons het gesê, dis wat ek graag hierdie jaar wil doen. Ek wil graag hier beter raak in my lewe. Hier, in hierdie plek in my lewe, wil ek verander. Nou mag ek maar 'n vraag vra. Kom ons wees eerlik. Is dit jy wat besluit het vroeg in hierdie jaar, wil jy iets in jou lewe verander? Wie het so iets besluit? Kom ons kyk gou-gou. Regtig, het niemand vir julle wou verander nie. Ish. Julle daar online, sit vir ons bietjie online, sê net ek wil verander, of daar wees meer realisties, sê ek wou verander. Met die erkenning daarvan dat jy iets wou verander in jou lewe, mag ek jou vra, hoe gaan dit met jou verandering? Dis waarskynlik waarom almal so hand opgesteek. Ek het gekies om te verander, maar ek bietjie uitgesak. Mag ek vir jou sê, ruiterlik, as jy ruiterlik kan erken dat jy goed is en dat jy nog besig is om te verander, soos jy besluit het aan die begin van die jaar, daarop dag 1, 71 dae gelede, dan is jy uitstaande een van die uitsonderings op die reël. Want volgens studie wat gedoen is met 40 miljoen mense, is dit baie duidelik dat op hierdie stadium glad nie goed gaan met mense se keuses om te wou verander hier in die begin van die jaar nie. 'N tydskrif skryf oor hierdie studie en sê dat hulle gevind het dat die oorgrote meerderheid van ons gee al op ons besluite op nuwejaars voornemens so vroeg soos die tweede Vrydag van die jaar. Ironies genoeg het dit gebeur vanjaar op Vrydag die 13de Januarie, dat die meeste van ons opgegee het op ons besluit, ek wil hier ten goede verander in my lewe. En jy het dalk goed begin en paar goed uiterlik gedoen, 'n bietjie gedrags patrone verander, paar gewoontes verander, maar skielik het die realiteit jou ingehaal en jy's terug by status quo, jy verander nie meer nie en jy wil nie meer verander en jy is sommer kwaad vir jouself. So almal het met goeie intensies begin, maar kon dit nie deurvoer nie. 40 miljoen, meeste van hulle kon dit nie deurvoer nie. En die hartseer van dit alles, dis die meeste van ons sal op die einde van hierdie jaar kom en sê, ek het niks verander nie. Ek het wraggies 'n jaar van my lewe geleef en ek het nie 'n tree gevorder om beter te word, om keuse te maak, om ten goede te verander nie. Ek weeg nog net steeds soveel soos ek geweeg het op 1 Januarie, hier op 31 Desember en ek het selfs 'n paar kilo's bygesit. Ons spandeer nog steeds meer geld as wat ons verdien. Ons het so mooi gesê, hierdie is 'n begroting, ek gaan by die begroting bly, ek wil verander, ek wil meer gedissiplineerd my finansies bestuur, en nog steeds spandeer ek meer as wat ek ontvang. Ek wou nog so graag elke dag die Bybel gelees het, maar ek het op 13 Januarie die bus uitgeval, en lees nie meer elke dag my Bybel nie. So vandag wil ek graag praat met elkeen van ons wat so graag wil verander. Ek wil met elkeen van ons praat wat so hoop om te kan verander. Ek wil graag praat met elkeen van ons wat probeer het en al baie probeer het en nog eenmaal probeer het en weer en weer en weer en weer keer probeer het om te verander, maar
jy is op die punt dat jy selfs nie seker is of verandering enigszins moontlik is nie. Ek praat vanoggend met jou wat hierdie stryd voer en ek is redelik in my hart oortuig dat ek met elkeen in die eerste plek met myself daaroor praat. En daarom die boodskap vanoggend, wanneer jy siek en sat is om vasgeval te wees en nie te kan verander en deursettingsvermoë dit te kan deurdruk nie. Nou as jy voel soos die meeste van ons, dan is jy gefrustreerd, jy is uitgebrand, jy is skaam of selfs net verlee, dat jy nie dit reg kry om te kan verander nie. Ja, gaan verskillende emoties deur jou, party van ons is net hyper gefrustreerd daaroor. Ander van ons is skaam, ons steek net ons hand so op. Nou die goeie nuus by die slegte nuus is dat jy eintlik nie alleen is nie. Hy of sy wat vandag langs jou sit, voer ook 'n stryd om terwyl ten goede te kan verander. Ons is nie alleen nie, as ons aan die Bybel toe gaan, is daar 'n man in die Nuwe Testament wat meer as die helfte van die Nuwe Testament homself onder leiding van die Gees geskryf het. Wie is dit nou weer? Paulus. Ja, dit was ou apostel Paulus wat presies verstaan hoe dit is om die regte ding te doen. Wat is die regte ding om te doen? Maar nie daar bereid kom om dit te kan doen nie. Paulus sê amper, ek weet hoe, ek moet verander, ek wil verander, maar ek kom nie daarby uit nie. Hy sê het so mooi in Romeine 7, ek lees vir ons vers 15, vers 19 en vers 24 van die hoofstuk. Paulus sê, ek begryp self nie wat ek doen nie, want wat ek wil doen, dit doen ek nie, maar wat ek haat, juist dit doen ek. Die goeie wat ek wil doen, doen ek nie, maar die slegte wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. Ek, ellendige mens, wie sal my van hierdie doodsbestaan verlos? En ek dink ek en jy kan so mooi met ou Paulus vereenselwig. Ons sien ons lewe in Paulus se woorde raak. Jy mag dalk vra wat op dese aarde is verkeerd met my. Ek meen ek het probeer om vroeër van jaar te verander. Ek het verlede jaar probeer en ek die jaar voor verlede jaar probeer en ek het al die klomp jare voor dit probeer. Ek het al die doelwitte gestel, ek het beloftes gemaak aan myself, ek het werksklere gekoop, ek het my dagplanner gereed gekry, ek het alles op 'n witbord visionêr visies uitgestip en gesê, dis hoe ek dit wil bereik. Ek het alles reg gedoen, ek het die regte intensies gehad, soos baie ander mense. Maar ongelukkig moet ek vandag sê, dat baie van ons, alhoewel ons die regte intensies het om te wil verander, het ons eindelijk die verkeerde strategie om by verandering uit te kom. Ons allemaal wil verander, maar ek en jy probeer op die totaal en al verkeerde manier om te wil verander. En ek dink dis wat jy moet vanoggend hoor, dat mens moet weet hoekom jy wil verander. Simon Sinek se boekie Start of the Why, so belangrik, as jy nie iets doen en jy weet nie waarom jy dit doen nie, moet jy nie verder gaan nie. Begin met die einde in gedagte, het Stephen Covey ons geleer, start of the why. Weet hoekom jy vandag in hierdie kerk sit? Hoekom het jy volgende kerk toe gekom? Wat maak jy hier? Jy vir jouself gesê, ek gaan volgende kerk toe, ag, dis 'n goeie gewoonte. Ek moet my kinders 'n voorbeeld stel, is lekker om in die gemeenskap van die gelowiges in te gaan. Het jy vir jouself gesê, hoekom jy vandag hier is? En ek hoop jy neem notas, want wat ek nou gaan sê is super belangrik. Ware verandering, dis so belangrik, hoor mooi, is nie gedragsverandering of gedragsmodifikasies nie. Met ander woorde, ware verandering is nie om net my uiterlike gedrag te verander. So 'n bietjie kosmetiese aanpassings te maak en nou lyk dit asof ek verander het nie. Maar ware verandering is geestelike transformasie. Nou ek moet eers verduidelik wat dit is. Transformasie is om meer te word soos wat die Here wil hê ek moet wees. Hier aan die binnenkant verander my hart. Ek verander meer en meer om soos Jesus te word. Ek word omvorm om te wees en te word soos wat die Here Jesus wil hê ek moet wees. Soos 'n papie verander in 'n skoenlapper en transformeer van 'n klein wurmpie wat homself op 'n geleentheid opkrul op die aarde en daar 'n pragtig God geverfde vlerke skoenlapper uit daardie papie uitkom en transformeer om soveel meer te wees as 'n ou papie, 'n wurm. Dat jy die voorreg om soveel meer te wees as wat ons baie keer in die spieël
na kyk en sien wie vir jou terugstaar. En nou transformeer jy nie net uiterlik nie. Dis nie dat jy nou op hierdie eetplan is en op 'n oefenprogram is, dat jy skielik 20 kg verloor en skielik lyk jy soos meneer Wêreld binne 'n paar weke nie. Dis ook transformasie. Maar ons praat hier van 'n innerlike, geestelike transformasie wat met jou gebeur. So ware verandering is nie net 'n uiterlike gedragsverandering, 'n paar goedjies wat ek verander, kosmetiese aanpassingkies maak en nou lyk dit of ek verander het nie. Dit gebeur hier binne geestelik waar ek transformeer. Die vraag is, wat leer die Bybel ons oor verandering en transformasie? Ons gaan dan bietjie kyk en ons lê 'n fondasie van hoekom sou ek wou verander? En dan gaan ons kyk na Bybelse praktyke, hoe ek kan verander en hoe ek dan geestelik getransformeer kan raak. So baie belangrik, hoor mooi, nie uiterlik, gedragsveranderings, net 'n paar goedjies in my lewe, gedragverandering, waar ek voorheen dalk so bietjie onvriendelik was, ek nou skielik oorvriendelik, en waar ek voorheen dalk baie bombasties was en kwaad geword het, is ek nou iemand wat gemaklik mense kan akkommodeer, net 'n paar gedragsveranderings wat nie diepgaande is nie. Dit gaan nie oor diep innerlike geestelike transformasie. Nie net uiterlike gedragsverandering nie, maar ware verandering is geestelike transformasie. En dis waarom ou Paulus Romeine 7 gesê, die goeie wat ek wil doen, doen ek nie, maar die slegte wat ek nie wil doen, dit doen ek. En dan sê hy die volgende, wie sal my van hierdie doods bestaan, wat gedomineer word deur sonde en die dood verlos? Wat sê hy dan? Hy sê, aan God die dank. Die antwoord lê nie in enige menslike poging nie, dis nie 'n uiterlike gedrag nie, die antwoord is, hoor baie mooi, Jesus Christus. Hy doen dit deur alles, deur Jesus Christus, ons Here. Nie gedragsverandering nie. Dis alles geestelike transformasie. Wie sal my van hierdie doodsbestaan verlos? Ek met my menslike pogings deur uiterlike klompie gedragsveranderings te maak? Nee, God dank. Die hulp kom van die Here Jesus wat my die krag gee om innerlik getransformeer te kan verander. So dis krities belangrik dat ons as Christen gelowiges nie op die verkeerde manier verander nie, want kan net oppervlakkig wees en dan is jy môre oormôre weer waar jy was. Of gaan dit diepgaande wees? En ek het by Jerry Bridges en Craig Rochelle die volgende mooi raak gelees, omdat hulle dit so mooi aandui. Hulle sê daar so drie denkwyses waarop Christen gelowiges kies om te wil verander. Daar's drie denkwyses wat hulle nader trek ons as Christene om te verander. Natuurlik is twee verkeerd en een is reg. Nou die eerste verkeerde denkwyse is baie mense glo wanneer dit kom by verandering, dan moet dit 'n volgorde wees. Met ander woorde, God, dan ek. Dis eers God en dan ek. Met ander woorde, God initieer alles. Hy gee vir ons 'n wonderlike verhouding, hy trek ons na homself toe. Sy Heilige Gees bevry ons is hemelgebonde, sy genade verlos ons, dit verander ons is gered deur genade en God doen dan die werk om ons in sy familie in te bring. En dan sê God, baie sterkte, oor na jou. Nou vat jy dit wat ek vir jou gegee het, God, en dan ek. En dan kom hierdie bal met 'n spoed na my kant toe en dis wanneer mense onvoorwaardelik in die denkwyse glo, dan God, dan ek, waar ons dink, as dit gaan wees, as iets gaan gebeur, as iets nou gaan realiseer, dan hang dit skielik alles van my af. Die bal is aan my kant van die speelveld, ek het die bal, nou moet ek optree. Ons klink as Christene dan so, hoor ons taal, ek probeer om minder my, nie meer van my kinders te verloor. Ek probeer om minder te vloek. Ek probeer naby aan God kom. Ek probeer om op te hou om 4 ure per dag op Facebook te wees, die heel dag met my foon te spandeer. Ons glo een ding, as daar iets gaan gebeur, dan hang dit van moi af. Moi moet iets doen, ek moet probeer, ek moet dat doen, ek moet die leisels in my hande vat, ek moet hierdie waad, hierdie drif kry. God het nou alles gedoen vir my, nou moet ek net oorvat en het hang alles van my af.
gaan jy kan verander as alles van jou afhang. Kan jy? Die tweede manier waarop ons baie keer dink is, God, nie ek nie. Nou, dis nie aan die ander kant van die spectrum, terwyl die een, eerst die een alles sê, hoe ek die leisels in die hand het, en hoe ek moet probeer, gaan die mens oorboord aan die ander kant om te sê, ek gaan die verantwoordelikheid aanvaar hier nie, ek gaan alles aan God oorlaat, God is in beheer van my lewe, en omdat hy in beheer is van my lewe, gaan ek hande gevou staan en kyk hoe ek verander terwyl God besig is met my. Dis baie mense wat hierdie denkwyse het, God, nie ek nie. Verskuif alle verantwoordelikheid na God toe, alles oor na u toe, Here, u moet nou alles doen en ek doen net mooi niks, ek verskuif alles na u. Kom, ek noem 'n voorbeeld. Ek hou nie van my werk nie. Mag ek dan nou wel sê, wel, ek gaan my werk bedank om God daarmee te verheerlik en ek gaan God vertrou om vir my ander werk te gee. God doen alles vir my. Ek dink dit is miskien die beste van jou strategie nie. Ek het op 'n geleentheid gehoor van iemand wat sê dat die Here sê vir hom baie duidelik, hy moet van sy huidige vrou skei en met daardie jong meisie gaan trou. En vir God die skuld gee vir hierdie volgende huwelik wat hy moet hê. Of, jy sit terug en jy wag op God, jy weet jy moet nader aan God kom, maar jy het nie sy woord gelees van 1997 af nie. Jy was na COVID nog nie een keer in die kerk nie, en jy het nog nie weer 'n behoefte gehad om kerk te kom nie, maar jy wil nader aan God kom, jy wag vir God om nader aan jou te kom, om te ontdek dat God is maar altyd hier by my, dit terwyl God wou gehad het, dat jy maar bietjie lees, tyd spandeer saam met hom beter te leer ken. Waarom is ek nie naby aan God nie, wonder baie van ons. So, God, dan ek, God nie, ek nie, wat is die regte manier dan? Hulle sê so mooi, die eerste twee is baie gevaarlik, weet ons, maar die regte een sê, God deur my. As jy dit net onthou, vergeet die ander twee, maar onthou dit, God deur my. Sê bietjie saam met my dit net, dat jy het ook hoor by jouself, God deur my. Hoe verander ons werklik? Nie uiterlike gedragsmodifikasies en veranderings nie, maar deur 'n geestelike transformasie. Dis God deur my. 'n Geestelike ervaring. God wat deur my, my kom help om te verander. Ek wil graag vir jou wys hoe die apostel Paulus hierdie aangrypende beginsel herken het. Hier is die ou wat gesê het, ek probeer om te verander, maar ek kan nie, ek begryp self nie wat ek doen nie, want wat ek wil doen, dit doen ek nie, maar wat ek haat, juist dit doen ek. Ek ellendige mens, wie sal my van hierdie doods bestaan verlos? God dank net Jesus kan. Ek wil jou wys hoe Paulus dit in sy skryfwerk geproseseer het. Paulus sê in die volgende vers in 1 Korintiërs 15, sê hy met groot nederigheid en met afhanklikheid van God, sê hy, ek is immers die geringste van die apostels, nadat hy meer as die helfte van die Nuwe Testament geskryf het, hoop gemeentes begin het vir die Here, geplant het vir die Here, sê hy, gebaseer op sy kwalifikasies en al sy sondes, is hy die geringste. En hy sê, ek is nie werd om 'n apostel genoem te word nie, omdat ek die kerk van God vervolg het. Denk by homself en hy denk maar, ek het toegelaat dat mense kinders van die Here dood maak. En dan is hy baie, baie nederig as hy sê, nie deur my talent nie, nie deur my opvoeding nie, nie deur my goeie werke nie, maar deur wat? Deur die genade van God is ek wat ek is. Paulus besef baie mooi hoe ek verander, wat met my gebeur het vandat ek God se genade ontvang het, en hoe ek verander het vandat ek God se genade ontvang het, dit wat met my gebeur het, is nie aan my toe te skryf of die goed wat ek gedoen het, uiterlike gedragspatrone wat ek verander het nie, maar is als toe te skryf aan die genade wat deur syfer in my lewe, wat God deur my kom doen. Deur dit wat God in my lewe doen, is ek wat ek is. Hoe God my verander deur sy gees die heeltyd.
En hoor baie mooi, ons moet dit nie mis nie. Wat ek julle wil wys is dat diezelfde genade van God wat jou red en jou verlos, is diezelfde genade wat so ver gaan om jou te verander, om jou te transformeer zodat je meer en meer soos die Here Jesus kan wees. Paulus skryf, sy genade aan my was nie te vergeefs nie. Dit wat ek van hom ontvang het, het deur my kom werk. Inteendeel, ek het harder gewerk as hulle allemaal. En ons weet, hy het vroeg opgestaan en laat gaan slaap. Hy het kerke begin, hy het leiers ontwikkel. Hy was geslaan en geslaan, hy is met swepe bygekom. Hy is deur slange gebyt, hy is skibreek gelei. Hy het, hoeveel aanslag was daar op sy leven? Hy het hom baie keer verdood, een keer verdood, nie baie nie, een keer verdood, achtergelaat. Dis hy wat sê, eindelijk was dit nie ek nie, maar die genade van God wat by my is. Die Here wat deur hom werk, want wat een regdenkende mens sal al hierdie goed deurgaan vir homself. Dit is om te verander en God toe te laat, dat hy jou transformeer deur sy gees en dat hy deur jou kom werk. Godse genade het 'n impak op Paulus gemaak, so dat hy moet getuig, ek is wat ek is, op grond van Godse genade. Maar hier baie mooi wat Paulus sê, hy sê, ek het harder as hulle allemaal gewerk, ek het alles saamgebring met my, en dan sê eindelijk, was dit nie ek nie. Dit is God, sy genade wat deur my kom werk het, hy wat bereid was dat God deur hom werk. God deur my. Ek is niks goeds nie, ek verdien nie om hier te wees nie, sê, maar deur die genade van God, het God iets in my gedoen. Sy genade was nie sonder enige effek nie, dit het my verander, sodat ek ook ander se lewens kon aanspreek. Dieselfde genade wat my gered het, het my ook verander. So wat sê ons? Ware verandering is deur genade van God, deur my. Hoor dit baie mooi. As jy wil verander, moet jy deur die genade van God, wat deur jou werk, verander. Ware verandering is nie God dan jy nie. Ware verandering is nie God nie jy nie. Dit is nie uiterlijke gedragsverandering nie, dit is innerlijke geestelike transformatie. Nou as ware verandering dan God is wat deur jou, deur sy gees kom werk, hoe lyk dit in die praktijk? Hoe lyk dit vir jou en my? En ek gaan nou vir jou een geheim deel, en ek wil nie, jy moet dit mis nie, so as jy nog niks geskryf het, nie skryf net dit. Dit is kreties belangrik, is die sleutel wat vir jou alles gaan oopsluit. Vir verandering om geestelike transformatie te wees, moet dit geestelik wees. Vir geestelike transformatie om regtig plaas te vind, moet dit geestelik wees. Dit moet geestelik wees. Vir verandering om geestelike transformatie te wees, moet dit geestelik wees, moet dit deur God se gees bekragtig word en nie deur jou eie menslike wilskrag nie. Dit moet bekragtig word deur God se gees. So dis wat gebeur, jy staan by 'n nuwe begin en jy wil 'n verandering maak in jou lewe, jy het jou redes hoekom, want jy wil weer 'n broeknommer kleiner aantrek soos wat jy vroeër aangetrek het. Jy het jou hoekom en jy het jou hoe jy dit gaan bereik. En ek wil volgende voorstel dat jy geestelik voor jou hoekom sit. En geestelik voor jou hoe sit, sodat jy wil 'n geestelike hoekom hê en jy wil dit bereik met 'n geestelike hoe. Wat is jou geestelike hoekom? Jou geestelike hoekom is God se doel vir jou en met jou. En jou geestelike hoe is God se krag wat deur jou kom werk. Hoekom het jy kerk toe gekom volgend? Dis een antwoord. Maar kom ons vra maak 'n geestelike hoekom. Hoekom het jy geestelik vanoggend kerk toe gekom? Kry jy 'n ander antwoord? Dis nie jou poging nie, dis nie gedragsverandering, dis 'n geestelike transformasie. So hoe werk dit? Jy kry een keer 'n week op jou foon 'n notifikasie wat sê baie geluk, jy 92 ure hierdie week op jou foon spandeer. Het sy op enige sosiale media forum of wat ook al. En jy besef, ek sal 'n plan moet maak om minder tyd op my foon deur te bring. Hoekom? Want ek mors kosbare tyd. Sou die eenvoudige antwoord wees. Maar kom ons vra 'n geestelike hoekom. Hoekom is dit verkeerd om 92 ure per week op hierdie foon deur te bring? Geestelike hoekom. Hoekom is dit verkeerd?
Wie is God? Wat is God? God is liefde. Wat is die eerste gebod? Ons moet mekaar lief hê. So kan ek liefdevol naar die scherm kyk vir 92 ure. Ek het nodig om 'n verhoudings hierdie liefde te leef. Geestelik te verander en by die punt uit te kom die liefde wat God vir my het met ander te deel. En ek sal bewuslik tyd moet maak daarvoor. So skielik lyk 'n geestelike hoekom anders as net 'n gewone hoekom om nie tyd te mors nie. Ek wil meer betrokke wees by mense vir wie ek lief is. Nie net klik op die foto's wat hulle post en hulle so indirek tweedehands navolg nie. As jy 'n geestelike hoekom byvoeg by wat jy wil doen, gebeur daar iets moois. Dit verander jou hart. Dit verander jou hart. Dit gebeur hierin binne, dit gebeur innerlik, sodat jy as mens verander. Ek wil 'n bietjie werk aan my figuur. Jou kinders sê vir jou, pa, jy begin rond raak. Pa, jy spiere begin pap raak. En ek dink is veilig om as 'n pa vader figuur te wees. Ek is gelukkig daarmee. Hoekom sou ek my figuur nou wil kyk? So dat ek kan goed lyk, so dat ek kan goed voel, as klompie oppervlakkige redes. Wat van as jy eerder dink, my lichaam is 'n tempel van die Heilige Gees? En as die Here 'n woonplek in hierdie lichaam vind, dan wil ek die beste tempel van die Heilige Gees wees wat ek kan wees. Dis 'n geestelike hoekom. Wat is jou geestelike hoekom vandag vir jou verandering, vir geestelike transformasie om te gebeur, het jy nodig om geestelik daaroor te dink. As jy jou geestelike hoekom het, is dit nodig dat jy by jou geestelike hoe gaan uitkom. En ek is mal oor Sagaria 4 vers 6 wat van hierdie krag praat, die Ou Testamentiese profeet wat sê, nie met mag en krag en met jou eie wilskrag sal jy slaag nie. Maar deur my gees, sê die Here, die Almagtige. Wanneer God se gees deur jou werk, sê Paulus, dan is dit nie ek nie, maar God se genade wat deur my kom werk, dan is ek nie op my eie nie, maar ek is besig om 'n sterker krag te beleef wat soveel groter is as ek. Hannes is hier in ons gemeente vir 'n paar jaar al, maar wat Hannes uniek maak is, Hannes kom met sy fiets, elke donderdag Bybelstudie toe, en hy kom elke sondag met sy fiets kerk toe. Ek wil hom as voorbeeld gebruik, gaan kyk bietjie na Hannes se fiets. Dis nie 'n gewone trapfiets nie, dis 'n batteryfiets, amper 'n elektriese fiets. Een fiets wat so bietjie 4 keer meer energie, wanneer jy eers op die ding sit, en het om bietjie gehelp trap, Hannes, dan ervaar jy ons bietjie meer krag, 4 keer meer energie wat jy ervaar. Dalk is ons verhouding met God soos daardie elektriese fiets. Jy kan so naby aan God voel, wanneer jy al hierdie krag beleef, jy wil het sommer uitjubel, hoe dit voel om op daai fiets te sit, wat jy voel, hier is woema onder die fiets, en dis nie alles te danke aan my trap vermoë om daardie fiets te trap nie. Wanneer jy begin trap met minder inspanning, en jy ervaar 4 keer meer energie, dan is dit 'n ongelooflike ervaring. En is op vele maniere baie keer dieselfde wanneer ons verhouding met God nie met ons eie krag opdaag nie, maar dadelik God se sterker krag ervaar wat soveel meer en soveel beter as ons eie krag is. Wanneer dit nie met my krag en my krag en mag gebeur nie, maar deur die krag van die Gees van die Here wat verbind is aan 'n geestelike hoekom en 'n geestelike hoe. Is nie uiterlike gedragsregstelling nie, maar 'n geestelike transformasie. Wanneer het jy verander in jou lewe regtig? Dink 'n bietjie terug, omdat verandering so moeilik is en omdat dit 'n geestelike transformasie is, dink 'n bietjie, wanneer het jy in jou lewe regtig verander, soos God wou gehad het, jy moet verander, toe jy 'n geestelike transformasie ondergaan het, toe jy God se gees toegelaat het, om deur jou, deur sy genade met jou te werk. Wanneer het jy so verandering beleef? Hoe was dit? Verander die geestelike hoekom, en gaan kyk hoe dit jou lewe transformeer. Wat wil jy verander? Gee dit vir die Here. Dalk stoei jy met 'n verslawing, dalk wil jy meer georganiseerd wees, vra 'n geestelike hoekom. Met die hulp van Jesus
sal ek my verslawing oorkom, want ek is nie langer een slaaf van enige sonde nie, maar in die kracht van Jesus is ek vry. Dit is een geestelike hoekom. Dit is hoekom jy daarby so wil bly. En dier die genade van die Here dit sal oorwin. Of ek wil meer georganiseerd wees, so dat ek het kan inrig rondom dit. Ek wil meer georganiseerd wees, my geestelike hoekom is, God is een God van orde, en wanneer ek ook so orde in my lewe het, kan ek uitkom by die dinge wat die meeste saak maak. By dit wat vir God belangrik is. So ek wil hê dat jy huiswerk gaan doen. Stoei net met die vraag, jou Witfontein huiswerk vir die week is, wat is my geestelike hoekom ek wil verander? Wat is my geestelike hoekom, hoekom ek sou wou verander? Ek gaan wees baie eerlik met jouself, en as jy spook daarmee, moet jy huiwer om te kontak of te bel nie, ek kan probeer om jou te help daarmee, maar ek is oortuig dat die Gees van God vir jou sal oortuig, wat jou geestelike hoekom behoort te wees. So dat jy ook weet, waarom wil jy verander op hierdie plek van jou leven, waar jy so onveranderlik, hardkoppig nie wil verander nie. Wat ook al is, wat het ook al is, jou geestelike hoekom, is Godse doel vir jou en met jou, en jou geestelike hoekom is die kracht van God, wat deur jou kom werk. Dalk het jy nodig om gereeld die waarheid te hoor, ek is gedisciplineerd, Christus in my is sterker as my verkeerde begeertes in my. Want eintlik van nature is ons ongedisciplineerd, ons eet wat ons wil, ons slaap so langs ons wil, ons is so lui soos ons wil, ons sondige natuur is nie gedisciplineerd nie. Nou is het belangrik om my gedagtes te herinner, Jimmy, jy is gedisciplineerd. Want Christus wat in jou is, is baie sterker as hierdie slegte, verkeerde begeertes in jou. Een geestelike hoekom. En so gee God altyd een weg uit ons versoekings. Jy is nie op jou eie nie, jy het een geestelike hoekom, jy het een geestelike hoe. Jy verloor ook makkelijk jy meer met jou kinders, soos ons gesê het, en nou maak jy het een geestelike hoekom. Heere, het is wonderlik om jy aan my kinders te wys, as ek nie kwaad word, my meer verloor nie, maar juis wys, wat sou jy voorbeeld wees aan hulle, om een geestelike nalatenskap van my kinders na te laat, hoe ek reageer het, wanneer ek eindelijk fuses moes gebrand het, en kwaad moes gewees het, het ek die Here se liefde gedemonstreer. Wat is jou hoe? Jy het tot jou beskikking die krag van Godse Heilige Gees, die vrugte van die Heilige Gees is tot jou beskikking. Dit is nie jou krag nie, die krag kom van die vrugte van die Gees. Dit is sy liefde, sy vreugde, sy vrede, sy goedheid, sy getrouheid, sy selfbeheersing, wat die Here vir jou gee, sodat jy kan verander. Paulus het gesê, ek is die geringste, maar sy genade wat in die werk is, en ek het alles gedoen wat ek kon, en tog was dit deur sy genade, deur my, wat ek het kon doen. Ware verandering is altyd God deur my. Dit is nie gedragsverandering nie, dit is geestelike transformatie, een verandering van my hart, en moet nie dit misloop vandag nie. As jy net jou gedrag verander, is dit ook om so baie mense val, hulle hart verander nie. Het gebeur nie hier binne nie. Het gebeur nie as 'n geestelike transformatie nie. En dis waarom ons nie probeer nie, maar ons vertrou. Ons vertrou die Here, dis ons geestelike motivering, dis ons geestelike krag. Dat wanneer ek hierdie verandering beleef, word dit 'n refleksie van Godse krag binne in my lewe deur sy genade. So as jy siek en sat is om vasgeval te wees om nie te verander nie, onthou nie, daar is een krag buiten jou, een krag baie groter as jy, een krag wat van buiten af, van buiten jou hart af werk, God wat so binnen in jou is, maar een krag buiten jouself, wat in jouself is, wat deur jou kom werk. Waarom het jy nog nie verander nie? Ek denk dis omdat in die meeste gevalle het jy probeer om een behoefte aan te spreek, of een seer ligter te maak, met iets anders, buiten Godse genade. Jy het met jou eie krag probeer. Dis waarom het nog nie verander het nie.
Jy het probeer, jy het uitgestel en steeds is nog kwaad vir die ou wat so 'n paar jaar terug jou kwaad gemaak het, jy kan nie vergewe nie. En dat is my een primêre rede vir dit alles, dis 'n geestelike probleem en dis waarom ons dit geestelik moet hanteer, geestelike transformasie, sodat jy vrede kan kry waar dit nodig is. Apostel Paulus het gesê, die goeie wat ek wil doen, doen ek nie, maar die slegte wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. Wie sal my van hierdie doodsbestaan verlos? Wie kan my help? Dankie God, Jesus kan. Ek is nie goed genoeg nie, ek weet dit. Maar Godse genade vir my was sonder enige voorwaarde die beste, want dit het hierdie effek vir my gehad, dat dit my lewe verander het. Dit my nie net verlos nie, dit my nie net gered nie, maar dit my lewe kom verander. En Paulus sê dit so mooi, dieselfde genade wat my verlos en gered het, is die genade wat my ook verander het. Hy sê dit, maar jy genade is vir jou genoeg, het die Here vir hom gesê, en dis al wat jy nodig het. 2 Korintiërs 12:9, my genade is vir jou genoeg. Maak gebruik van alles wat jy kan, maar die hart van jou krag is deur Godse genade, dis al wat jy nodig het. En wanneer jy nie wilskrag het, of mag, of krag nie, en jy val weer, soos ons allemaal doen, sê God vir jou, my krag kom juist tot volle werking, wanneer jy swak is. Daarom sal ek baie liever oor my swakhede roem, so die krag van Christus my beskutting kan wees. So die krag van Christus deur my kan werk, en ek kan verander. So ek sluit af om vir jou te sê, so wanneer jy een plek in jou leven vind, waar jy tot nou toe nie kon verander het nie, die berg wat voor jou lê, wat jy al soveel keer vir die Here gegee het, Here, ek spook, ek sukkel, ek kry dit nie verander nie. Hou dan op om verleë te wees daaroor en sê eerder vir die Here, Here, hierdie is die area wat U kan verander. Wanneer ek swak staan voor dit, Here, kom U krag tot volle werking en onthou, wanneer ek val en ek droog maak, onthou juis Godse genade, onthou sy vrede, onthou sy genade wat verander, sy genade wat red, sy genade wat vergewe, en sy genade wat versterk. Want hierdie is nie 'n gedragsverandering nie, maar 'n geestelike transformasie. So Jesus het nie gekom om ons beter te maak nie. Hy het gekom om ons te verlos, ons te red, ons te verander, en ons te bevry. Dis wie hy is. En wie die Seun van God bevry is, is inderdaad bevry. Mag ek en jy God toelaat om deur sy genade deur ons te kom verander. Amen. Terwyl ons so sit, kom ons bid saam. Vader, mag jy in hierdie oomblik die Heilige Gees stuur. Mag jy aan die werk wees binne in ons en mag jy deur ons kom werk. Deur die vrugte van die Gees. Deur die almag, dieselfde genade Here wat ons gered het en verlos het van die dood, die sonde en die bose vir alle tye is die genade wat vandag nog steeds ons kan verander. Here, baie keer ons die bal na u toe gooi en sê Here, verander my. Here, ons glo, jy kan dit waaragtig doen, en jy is God. Maar toch wil jy baie keer self hê, dat daar by ons een innerlijke verandering plaasvind. Dat jy nie deur ver buiten wil begin, maar diep hier binnen, waar jy my innerlik dag tot dag versterk deur jy genade. Oortuig van 'n klomp waarhede wat ek glo, beloftes waarin ek kan vasthou. Ek wil vra, Here, dat die Gees met ons elkeen sal besig wees, juist daar, waar ons nodig het om te verander. Mag ons geestelike transformasie beleef. Beleef hoe ons omvorm raak. Nie deur ons eie toe doen nie, Here, maar absoluut hoe U deur U Gees ons rig en lei en skaaf en vorm. Here God, baie dankie vir elkeen wat vandag hier is. Elkeen het dalk nie 'n geestelike hoekom nie, maar wanneer ons hier uitstap, het ons 'n geestelike hoekom,
En ons smag na een geestelike hoe om die kracht deur ons te kom ervaar. Ek wil bid vir elkeen wat online inskakel, Here wat in hierdie oomblik u so nodig het. Mag u juist met hom of haar wees, wat u woord vanoggend so hard en duidelik hoor, dat daar ook 'n begeerte is om te verander. Nie net 'n klompie kosmetiese veranderingkies hier buite op die uiterlike te doen nie, maar 'n innerlike hartsverandering te ervaar deur u Gees. Here God, ek weet dat vandag kon het dalk vir baie mense Grieks gewees het. Omdat ons die lewe vervlak tot iets wat oppervlakkig is. So asof ons by magte is om alles en nog wat te verander omdat ons in beheer is van ons lewens. Dit terwyl ons die ontdekking maak dat u met ons elkeen diepgaande besig is. Deur die Gees. Daarom bid ons, Here God, kom werk deur ons, verander ons deur u genade, want u genade is vir ons genoeg. Dis wanneer ons swak is, dat u krag na vore kom, en ons u krag kan reflekteer in hierdie ou wêreld, wanneer die wonderwerk van verandering plaasgevind het. So Here, die krag om te verander lê in u. Die krag om te verander lê by u, wat deur ons kom werk in u genade. Werk nou deur ons, Here, want elkeen van ons het U so nodig. Ons bid vandag vir hulle wat diep geraak is deur die dood van 'n moeder. So vir Louis en Marinda, die res van die familie en vriende opdra, wat aan die volvin wat soos 'n paar dae gelede haar 90ste verjaarsdag gevier het, dan ook haar grootste ervaring nou het om by U te mag wees, waar sy ook hemel toe geroep is en haarself kom haal het. Mag jylle aan hierdie kant van die hemel vertroos, mag jy deur hulle die genade van die ongelooflike opstanding uit die dood openbaar, mag hulle daaraan vasthou en juist hulle vertroosting vind in dit wat ewig is, so dat hulle ook 'n geestelike transformasie kan beleef, wanneer hulle vir Tannie Vulfin tydelik groet. So bid ons vir almal wat baie siek is, Here, in die intensiewe sorg eenhede van verskeie hospitale is, dra ons ook hulle aan U op en vra dat U tree vir tree net deur U Gees by hulle sal wees en hulle sal oortuig dat U naby is, dat U by hulle is, dat U self dra. Ek wil nou bid, Here, om dankie te sê vir soveel genade wat ons in hierdie gemeente ervaar. Witfontein kan nie ophou om te getuig van u goedheid, u liefde. Daarmee saam ek Pretoria Noorderlig, Here, wat so mooi deel word en deel is van al die bedieninge. Ons bid vir al twee gemeentes goeie werk. Mag jy deur groot genade deur al twee gemeentes werk as u liggaam in hierdie tyd. Ons doen voorbidding vir elke lidmaat. Mag jy by ons wees deur u Gees. Amen.